is dit baie goed eintlik. Die mense is baie oop daarvoor. Daar was ruimte vir verandering. Well, we need to diversify. We're proud of what we have achieved, but we need to reach out to the other Reformed churches. We need to pay attention to Islam, Hinduism, Buddhism, etc. Daar is 8 gemeentes tans in die kerkverband wat vroue alreeds van 2011 af in hulle bediening het. 8 gemeentes, maar daar is 22 gemeentes wat positief voel oor die vrou in die ambt. Wat ek my roeping nou voel is om binne die gereformeerde kerk te probeer verandering teweegbring. Vir my beter om my voorbereidingsstudie by Pretoria te doen voordat ek my kon aanmeld by Potchefstroom. Emosies daar wat uitgekom het was verwerping, skuld, pyn, haat. Dit maak baie sterk emosies in 'n mens wakker. Jy voel sterk verontreg. In die eerste plek moet ek eers vooraf dan sê, omdat ek voel julle wil nie met my praat nie. Hoekom sal ek met julle wil praat? Op sekere stadiums dan kom die emosie weer op. Weer 'n keer 'n baie diep emosie vir my gewees. Al hoe 'n verandering kan intree as 'n mens net eenvoudig bewus word daarvan. En ongelukkig om bewus te wees van al die fasette daarvan moet jy ingelig wees. En daarom moet jy van al die feminismes lees wat daar is. Goeiedag my Afrikaanse Christen vriende, ek is Ferdy Mulder en ek wil jou uitnooi om saam met ons te kuier en te stuur vir vriende en familie wat jy weet wat hierdie boodskap vandag nodig het. Vriende, die afgelope paar dekades is daar wêreldwyd 'n beweging van vroue wat ouderlinge en predikante of pastore wil word. En die vraag is dit wat die Here Jesus Christus wil hê? Het hulle die mandaat van die skrif om dit te doen of nie? En ek het my standpunt hieroor verander na 'n klomp jare. Ek het by Tikkie studeer, ek is geleer deur mense soos Prof Stefan Joubert, Jan van der Walt, dat ons 'n sosio-historiese bril kan gebruik. Hier is ook Prof Vika van Rensburg, wat ek ook vroeër jare gesien het in Nederland toe ek daar was. En ek het gaan worstel met die skrif, met die Nuwe Testament, met die Grieks, en uiteindelik by die punt gekom om te besef, dit is 'n wesenlike saak, dis nie sekondêr nie, en ons is ongehoorsaam aan die Here Jesus Christus, wanneer ons daai rolle wat God ingestel het, as ons dit verontagsaam. Nou, daar is 'n protesbeweging nou in die gereformeerde kerke, en daar is 'n klompie dames van die fakulteitse professore, wat deel is van hierdie protesbeweging, wat nou 'n dokument opgestel het, wat die hele kerk deurgestuur word, dis ook op WhatsApp groepe, so dis publiek beskikbaar. Hier is Profika se vrou, se naam is hier in, dan is hier professor Viljoen se vrou, dan is hier professor Muller se vrou, daar's nog 'n paar ander ook, van Potchefstroom, daar's ook professore wat hier teen is. Ek weet byvoorbeeld van professor Henk Stoker stem nie saam nie, professor Albert Coetzee, en dan ook predikante van Kasset gemeente, weet ek ondersteun nie hierdie beweging nie. Ons gaan vandag hierna kyk, en 'n klompie belangrike argumente en dinge wat hulle hierin uiteensit bietjie bespreek. Dan is daar ook vroue wat hierop gereageer het, in antwoord op brief van vroue in die GKSA oor vrou in die ampt. Ons gaan die twee goed bietjie met mekaar bespreek vandag, maar voordat ek daarby gaan kom, het ek net gedag om 'n paar kwalifikasies te gee, en ook wil ek graag my getuienis met jou deel vandag, hoe die Here my kop geswaai, om bietjie net op 'n informele manier van hierdie belangrike tekste met jou te deel, en dan sal ek 'n bietjie ook perspektief gee oor die fakulteite, die staatse inmenging, wat gebeur het binne in die NG Kerk. Ons het al na van hierdie goed gekyk, ek gaan net so bietjie, nog 'n bietjie meer vleis om die been gee, dan sal ons na Potchefstroom toe gaan om te gaan kyk die protesbewegings, die verskillende fases wat daar was. Ons gaan ook kyk na nuwe professore wat nou juis hier op werk doen nou in Potchefstroom, en dan sal ons kom by die dokumente wat hier op die tafel lê. Nog 1 of 2 belangrike kwalifikasies voordat ek inspring. Dit is belangrik dat ons moet sê dat 'n klomp van hierdie dames wat hierin skrywe of hulle ondersteuning gee, wil nie bekend staan as feministe nie.
Hulle wil getrou wees aan die Here, hulle wil dien in die gemeentes. So, ons moet werklik met respek sê, hier is 'n klomp dames wat hierdie ding ondersteun, wat se harte reg is. Ek wil hoop en glo dat na vandag dat daar van hulle is wat verward was, wat nie 100% seker is nie wat die Here sal oortuig om 'n nuwe rigting in te gaan. Ek wou net dit as 'n kwalifikasie gesê het in die begin. Nou, kom ons begin by die belangrike lyne in die skrif. En ek wil jou vat na Genesis 1 en 2 en 3. Baie belangrik, Genesis 1 en 2, in die beeld van God gemaak. Die Here het vir Adam 'n helper gegee, gelykwaardig, in die beeld van God gemaak, maar daar was reeds hierdie rolverdeling. Onthou julle Genesis 3, God het kom wandel in die tuin, hulle het in die teenwoordigheid van God geleef, daar was 'n wederkerigheid, maar Adam was aangestel as die hoof van die vrou, en reeds daar, Adam benoem sy vrou. Adam het die mandaat van God, uit Adam is die vrou gemaak as 'n helper om saam te heers. Adam benoem al die diere ook, so daar is reeds gesag wat God gegee het vir Adam. God praat met Adam oor die reëls en die regulasies en hoe die skepping versorg moet word, en hy het verantwoordelikheid om vir sy vrou saam met hom te neem. So daar is in Genesis 1 en 2 dis reeds 'n skepingsorde van God, sonder sonde, sonder onderdrukking. Dis Genesis 3. En is baie belangrik, dink ek, om daai onderskeid te maak, want dit lyk vir my in baie van die debatte is dit Genesis 3 waar die oordeel van God gekom het. Die man heers op 'n onchristelike manier, nie soos Jesus wil hy moet heers, nie soos Genesis 1 en 2 nie. En ek dink wat gebeur in baie van die debatte is Genesis 3 waar die sonde gekom het, waar die Heer sonde geword het, word gesien as dit is wat Paulus sê in die Nuwe Testament. En dan is daar natuurlik baie vrouens wat daarteen wil opstaan en sê, maar ek buig nie as iemand so met sonde wil heers nie. Julle verstaan wat ek probeer sê, en dit is 'n baie belangrike punt, en ek het al in gesprekke met feministe in die verlede die vraag gevra, is jy bereid om met 'n man getroud te wees wat soos Jesus is? En ek het nog nooit 'n nee antwoord gekry nie. En ons gaan nou daarby kom, en die vraag is dus, as Jesus, wat volmaak was, die rolle wil behou, as hy dit wil behou, as hy sê die apostels was manne, en as hy die skepingsorde tussen man en vrou behou het, gaan ons buig voor hom, of gaan ons in rebellie wil sê, nee dankie Jesus, ek gaan nie luister vir wat u sê nie. En dit is iets wat ons nou by gaan uitkom, as ons na van al die tekste gekyk het. Nou goed, kom ons gaan net 'n bietjie verder, so ons het nou klaar gesê, Genesis 1 en 2, skepingsorde, in harmonie, maar daar's reeds hierdie rolverdeling, hoe die Here dit gemaak het. Genesis 3, die sondeval, die man wat heers op 'n sondige manier, die vrou wat sal hinker na haar man op 'n sondige manier, daar's 'n verkeerde manier, hoe die heers en die rolverdeling nou in Genesis 3 plaasgevind het. Kom ons gaan nou na dit, en ons gaan na die Here Jesus se bediening, en ek wil jou vat na Matteus toe. Kom ons kyk 'n paar gedeeltes wat belangrik is vir hierdie hele gesprek. Onthou julle in Matteus 4, waar die Here Jesus sy disippels geroep het. Matteus 4, vanaf vers 8, en terwyl Jesus langs die see van Galilea loop, sien hy twee broers, Simon, wat genoem word Petrus, en Andreas. En hy sê vir hulle, kom agter my. En so het hy aangegaan met Jakobus, Johannes, al die 12 apostels, en hy het hulle een vir een gaan roep. Nou, wil ek dadelik by sê, dieselfde Jesus wat hierdie 12 mans geroep het, is dieselfde Jesus wat grense oorsteek, vrouens intrek en vir hulle die evangelie gee, wat hulle gesond maak. Onthou julle Matteus 8, waar Petrus se skoonmoeder deur Jesus genees word. Onthou jy hoofstuk 9, waar Jesus die vrou wat aan bloedvloeiing gely het genees het. Onthou julle die dogtertjie van Jairus. Onthou julle in Johannes die vrou wat by die put was, die Samaritaanse vrou. Jesus het grense oorgesteek, die liefde met hulle gedeel, maar dieselfde Jesus gaan dan ook
in Matteus hoofstuk 10 en hy het sy 12 apostels gaan roep en toe vir hulle uitgestuur om die evangelie te gaan verkondig. Nou, die belangrikste gedeelte oor hierdie sake is waarskynlik in Matteus 28 en ek sien gereeld word die vroue by die graf gebruik as die belangrikste rede waarom vrouens nou apostels en predikante in die kerk kan wees. Kan ek dit weer saam met jou lees en in konteks gaan lees, saam met Handelinge? En ek wil jou uitnooi om te hoor wat hier gebeur. Matteus 28, vers 1. En laat na die Sabbat, toe dit begin lig word, teen die eerste dag van die week, kom Maria Magdalena en die ander Maria om na die graf te gaan kyk. En die engel van die Here het vir hulle gesê, gaan haastig, sê vir sy disippels, hy het opgestaan uit die dode en gaan voor julle uit na Galilea, daar sal julle hom sien. So die vrouens word gestuur om vir die disippels, die mans disippels te gaan sê, julle moet uitgaan na Galilea, die Here gaan julle daar ontmoet. En wat gebeur dan? Die Here Jesus verskyn mos nou en dan sê hy in vers 10, moenie vrees nie. Hy praat nou nog hier met die vroue, die Here Jesus, en hy sê, gaan heen en vertel my broeders dat hulle na Galilea toe moet gaan en daar sal hulle my sien. Het is belangrik om te sê dat die Here Jesus hier nie sê, julle is nou apostels en julle moet nou vir die ander apostels gaan sê nie. Die Here Jesus sê vir hulle, gaan sê vir die broeders dat hulle moet na Galilea toe gaan en daar sal hulle my sien. En nou, vers 16 sê, en die 11 disippels het na Galilea gegaan, na die berg waar Jesus hulle bestel het, en dan die prachtige, verder vers 19, gaan dan heen, maak disippels van al die nasies, en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees, en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het, en kyk, ek is by julle al die dae tot aan die volleinding. En nou baie belangrik, dieselfde God, wat hierdie apostels nou stuur, na die opstanding, die Heilige Gees wat nou uitgestort word in handeling, die Here Jesus is verheerlik, opgevaar hemel toe. Dieselfde God het nou die rolle vir die vroeë kerk nou vir ons die blauwdruk gegee. Hoor wat gebeur in Handelinge. Julle sal onthou dat Judas het toe selfmoord gepleeg. En hier is wat ons vind in Handelinge 1 vers 20. Laat 'n ander een sy opsienersambt neem. Nou, hierdie is 'n baie belangrike woord. In die Grieks is dit die woord episkopos. En hierdie woordjie praat van die opsiener. Ek sien as ek na hierdie ander vertalings kyk, hierdie vertaling, die Grieks-Afrikaanse interlineêre vertaling, hulle sê hier sy werk oorneem. Dis nie wat die Griek sê nie. Die Griek sê nie werk nie. Die 83 vertaling sê dat iemand anders sy ambt oorneem, maar die Griekse woord is episkope. En daai woord is beter vertaal, dink ek, soos opsiener of leier, persoon wat in die gemeente die gesag uitoefen. En interessant is, as jy jou Griekse Bybel vat, en jy kyk na die een met die woordeboek agterin, as hulle 'n verduideliking gee van hierdie woord, dan sê hulle in hakkies, kyk ook na 1 Timoteus 3 vers 1, en wat het ons daar? Ons het daar die ampte vir die eredienste, so in Handelinge 1, onder leiding van die Heilige Gees, word die episkope, die kerklike leiers wat gesag gaan uitoefen, dieselfde woord gebruik in 1 Timoteus 3. Is dit nie interessant nie? En ek dink is belangrik. En wat nou gebeur is, nou moet hulle 'n nuwe episkope aanstel. En wat gebeur? Hulle het 'n kort lys en hier staan die volgende. Van die manne dan, wat saam met ons rondgegaan het, al die tyd waarin die Here Jesus by ons in en uitgegaan het, van die doop van Johannes af, tot op die dag, dat hy van ons opgeneem is. Van hulle moet daar een saam met ons getuie word van sy opstanding. En toe het hulle nou 'n kort lys, en uiteindelik is Matthias toe gekies
om ook dan nou saam 'n apostel te wees. Vriende, die Here Jesus Christus het 12 manne apostels uitgekies. As ons dit nie wil aanvaar vandag nie, is ek en jy nie ongehoorsaam aan die gesag van die Here Jesus Christus nie. Miskien sê jy nou, nee, maar wag. In Galasiërs 3 word daar vir ons gesê, daar is geen meer man en vrou nie. Kom ons gaan lees dit in konteks. En kom ek wys vir jou waar ek ook vir lank 'n fout gemaak het. En uiteindelik besef het ek was verkeerd. Galasiërs 3. Julle is almal kinders van God deur die geloof in Christus Jesus. Julle almal wat in Christus gedoop is, het julle met Christus beklee. Daar is nie meer Jood of Griek nie, nie meer slaaf of vryman nie. Daar is nie meer man en vrou nie, want julle is almal een in Christus Jesus. En as julle aan Christus behoort, dan is julle die nageslag van Abraham en volgens die belofte erfgename. So vriende, hoe kom ons by die teks verby? Het jy opgemerk dat dit gaan hier oor jou redding? Vir mans en vrouens, vir Jood en vir Griek, word ons almal op presies dieselfde manier deur die genade van God in Jesus Christus gered. Kom ek vat jou terug na Galasiërs 1. Die Here Jesus vers 4 het homself gegee vir ons sondes. In 2 word daar gepraat oor die heidene en die besnydenis, en hier praat Paulus van die waarheid van die evangelie. Die mens word geregverdig alleen deur die geloof in Christus Jesus. Geregverdig deur die geloof in Jesus Christus, nie uit die werke nie. Vriende, geen werke nie. God kyk nie na mense, verskillende mense, of jy man of vrou is nie, of jy Griek of jy word presies regverdig verklaar op dieselfde manier. Daar's geen grense by redding nie. Maar hier gaan dit nie oor die rolle nie. Dit gaan nie oor die rolle wat die Here ingebring het nie. En mense lees baie keer die rolle hier in, terwyl Paulus hier oor redding praat. Hy praat oor redding. Kom ons gaan verder en ons gaan na Efesiërs 5, wat ook baie gebruik word, sien ek in van die debatte. En wat interessant is, hulle sal sê, nee, maar Efesiërs 5 praat van, julle moet aan mekaar onderdanig wees, en dan word die man en vrou en die kinders en slawe almal gekwalifiseer deur daai onderdanigheid. Mense is baie lief om dit te gebruik in vers 21. Maar wat ek dink hulle vergeet is, as jy na vers 22 en verder gaan, dan word daar gesê, vrouens, wees aan julle eie mans onderdanig soos aan die Here, en dan die man is die hoof van die vrou, soos Christus die hoof van die gemeente is. Vriende, hierdie vat ons terug, nie na Genesis 3 nie, waar daar hierdie heerses in sonde nie. Dit vat ons terug na Genesis 1 en 2 toe, waar daar 'n liefdevolle saam vir die Here werk. Die man is die hoof van die huis, soos Christus die hoof is van die kerk. En my vraag is aan my feministiese vriende, wil julle die kerk se onderdanigheid aan Christus, wil julle dit weggooi? Want dit is per implikasie wat gebeur. Vroue word gevra deur die Here om onderdanig aan hulle mans te wees, soos wat die kerk aan Christus onderdanig is. Vriende, wil ons onder die beskerming van Christus uitbeweeg en sê, ons gaan nie meer aan Christus onderdanig wees, die kerk nie. Vrouens gaan nie onderdanig aan hulle mans wees, soos die kerk onderdanig aan Christus is nie. En mans, ons wil nie ons lewens aflê vir ons vrouens, soos Christus het gedoen het. Ons wil heers soos Genesis 3. Verstaan julle wat ons hier sien? Vir man en vrou is ons nie by Genesis 3, waar die sonde gekom het, verkeerd heers nie, en verkeerd onderdanig wees nie. Ons gaan terug na Genesis 1 en 2 toe, en dit is wat jy hier vind. Dieselfde kan ons kry by die ander gedeeltes, hoe die Here man en vrou gemaak het, hoe die Here dit bepaal het vir die kerk. Vriende, maak dit vir jou sin, en miskien is jy iemand wat nog nooit so hierna gekyk het nie, en ek wil jou uitnooi om werklik weer te gaan kyk na die skrif, en die Here te vra om jou hart aan te raak, om dit te sien, glo ek, soos die Here dit vir ons bepaal het. Vriende, kom ek, voordat ons nou na hierdie ander goeters gaan kyk, dat ek net gou vir jou 'n paar hulpbronne hierso gee. Ons het al in die verlede, Tim Keller, wat oorlede is, 'n vrou.
Hulle het vir jare gewerk in Manhattan, 'n klomp agnostiese ateïste gewees. Sy was in die proses om georden te word in die PCUSA. Sy het geglo vroue predikante is heeltemal reg en toe het sy begin om die Nuwe Testament te lees en toe sy dit begin deurlees, kom sy agter, sy's verkeerd. And when I became a Christian in my teenage years, I felt God's claim on my life very, very strongly and knew that I was meant for full-time Christian ministry. And right about that time, the United Presbyterian Church started debating the issue of ordaining women. And I thought, cool, I'll be ordained. That's, And I happily went under care of my session to prepare for ordination, started looking at seminaries. It wasn't until college that I ran into people who actually believed that the scripture was trustworthy and God's word and could be relied on and should be believed and accepted. And I started reading my Bible for the first time in college, and it seemed indisputably clear to me that God had assigned different job descriptions to men and women, not better or worse, just different, and that ordination and to the ministry and some other things were not given to women. That night that I was in front of the presbytery, I had to explain why I had switched tracks from ordained to a non-ordained tract. And I said, because I think the Bible doesn't teach that women should be ordained. 350 pastors and elders divided on this subject. Half of them started booing and hissing at me, which was a very interesting experience. And the rest of the night just degenerated from there. Ja, sy het 'n boekie geskryf oor vroue wat haar kom sien oor hoeveel jare wat haar kom huil het en uiteindelik het sy nie anderster kon as om vir hulle te sê hoe die Here die skepingsorde gemaak het nie. Ding boekie, baie goeie boekie om te lees. Andreas Korstenberger se vrou, sy het haar doktorsgraad gedoen by Prof Adrio Koenig by Unisa. Sy glo dat die Here die rolle so gemaak het soos wat ons nou verduidelik het. Sy het 'n boek geskryf ook oor die feminisme, al die verskillende soorte daarvan. En dan Rosaria Butterfield, sy was 'n ateïs. Sy was 'n lesbian professor in New York. This is such an important question. I mean, it's such a rich question, and it's really one I've struggled with. I can't really talk about this question without, you could just sort of picture me just kicking against the wall of it because it did not rest easily on me. I think like Jackie, I was raised to be a feminist. When people would say to my mom, "Oh, what a pretty little girl, is she going to marry a doctor?" My mother would get just outraged and say, "She's going to be a doctor. She's not going to marry a doctor." So from my earliest beginnings, the idea that women were powerful and strong, and I didn't want to give that up. And then I realized that actually complementarity does not ask me to give that up. But the first thing I had to really think about for me, this was just my journey, I had to think about whether submission is whether it creates an abuse culture. Because I came from a feminist tradition that said that. And now as a Christian, I had to think about, well, is a woman's, a wife's submission to her husband, is that a sin? I really had to think about it. And one of the things that I did was I went back to Genesis. It's amazing how many things take us back to Genesis. And I thought, well, you know what? If Adam's headship came after the fall, then we've got a problem. And that I can continue on with my position that complementarity is dangerous. But if submission came before the fall, then it's a good thing. God said everything was good. And so there it is. Eve's submission to Adam evidently is before the fall, in part because his sin was a sin, his federal headship covered not just Eve, but all of us. Yeah. And so I really had to stop and think about something. And one of the things I thought about is the theory of aesthetics that's been very important to me, important in my work as a professor, just in my work as a person. And this is the theory that what is true determines what is beautiful and ethical. And that stopped me in my tracks, because if what is true is that a wife's submission to her husband is God's good gift, then I needed to see beauty, and I needed to see an aesthetic wisdom that came from that. And that's, for me, the way this conversation rolled. Now,
praise God, as you said before, that everything that God does is right, but it's also providentially right. It is not arbitrary. And so I'm grateful that my life experience could bear out that I am more effective, I am more strong in my submission to my husband than I ever could have been kicking against the law of God. Although kick I did. Die Here het haar gered. Dis 'n ongelooflike kosbare boek hierdie vir vroue ook om te kry. Nou goed, voordat ons gaan kom by die twee briewe, by die protesaksie. Ek het groot geword in 'n ander kerkverband soos ek al gesê het. En vroue ouderlinge en predikante is goedgekeur binne die NG Kerk in 1990. Ons het al programme daaroor gemaak. Ek moet 'n paar goed daaroor sê en dan oor die staat. In 1990, toe vroue toegelaat is tot die ouderling en predikante amp, voor hierdie besluit, het hulle gekyk na die eksegese en een van die belangrike stemme was een van die eerste vroue predikante in Suid-Afrika en dit was professor Mary Ann Plaatjies van Huffel. Sy het in haar doktersgraad aangetoon dat net voor hierdie algemene synode was daar 'n hermeneutiese skuif. Daar was 'n groot verandering wat ingekom het as katalisator vir hierdie besluit. En sy praat daarvan in haar proefskrif, wat ek net 'n stukkie vir jou wil lees om te verduidelik. Hier is 'n nuwe metode van eksegese wat gewen het om dit moontlik te maak. Hoor wat sê sy? Sy sê, net voor die NG Kerk Synode in 1990 verskyn 'n artikel deur professor Kombrink, wat uiteindelik groot invloed op die verskuiwing in die hermeneutiek in die NG Kerk sou hê. Professor Kombrink se standpunte sou in 'n groot mate gereflekteer word in die sogenaamde, hoor nou, nuwe hermeneutiese sleutel, wat gebruik is in hul verslag oor die oopstel van die ampte vir die algemene synode. Nou, ek het daai artikel ook deurgewerk sorgvuldig. En wat baie interessant is van hierdie artikel van professor Kombrink, wat ook op die vertaalkommissie was vir die nuwe 2020 Bybel. Hy skryf in hierdie artikel nie net oor vroue in die ampte nie, hy skryf ook oor homoseksualiteit in Nederland, en dan praat hy van 'n nuwe hermeneutiek, 'n nuwe eksegetiese metode. En dan bespreek hy nuwe metodes wat nou gebruik word op 'n multidimensionele wyse. En hier praat hy van die feminisme, hier praat hy van metodes waar jy 'n nuwe lens opsit. Hy praat van die dekonstruksie. Jy sit nou met tekste wat die rolle vir die eredienste vir ons gee. En nou wil jy 'n lens hê wat dit gaan anders inkleur as wat die teks vir jou sê. Hy praat byvoorbeeld hier van die dekonstruksie. Hy sê, hiervolgens kan daar nie eintlik sprake wees van betekenis in 'n teks nie. 'n Teks se betekenis word eintlik tot stand gebring op grond van 'n netwerk van relasies met ander tekste. Deur die lees van die teks word betekenis deur die leser aan die teks toegeken. Vriende, jy skep 'n nuwe betekenis met 'n bril. So dis wat die teks vir jou sê in 1 Timoteus 2. Die rolle vir man en vrou in die erediens. 1 Korintiërs 14. Die ander gedeeltes oor man en vrou in Efesiërs, Kolossense, 1 Petrus 3. Maar nou is jy ongemaklik met wat die teks sê, so nou gaan jy dit dekonstrueer met 'n ander lens. Dit is wat ons hier gevind het. Dit is die nuwe hermeneutiese sleutel, wat 'n deur oopgemaak is, wat vroeër nie oop was nie. By die teologiese skool is dit baie goed, eintlik. Die mense is baie oop daarvoor, daar was ruimte vir verandering. Nou vriende, dit bring ons na Potchefstroom toe, waar ons nou gaan kyk na die bewegings om vroue ouderlinge en predikante in die kerk in te bring. Ek gaan na 'n paar fases verwys. Die een is die universiteit self met die staatse inmenging. Daar gaan ek iets oor met jou deel. Dan gaan ons kyk na Profika van Rensburg, wat 'n baie beduidende rol gespeel het. Ek gaan 'n stukkie van sy werk vir jou gee. Dan Dr. Vergeer,
wat van Krugersdorp is. Hy het ook 'n protesbeweging van stapel gestuur. Ons gaan kyk na een van die tekste wat hy behandel het, en dan sal ons kom by hierdie vroue petisie en dan afsluit met die ander vroue wat daarop gereageer het. Nou, kom ons begin net gou met die fakulteit in Potchefstroom. Julle sal weet dat oor tyd die naam is uitgehaal. Toe dit Noordwes Universiteit geword het, is Christelik uitgehaal. Julle sal weet die wet op hoër onderwys van die staat af, wat van bo af met nuwe kriteria, aanstellings bepaal het. Profika wat dekaan was, moes nuwe aanstellings maak, daar mag nie diskriminasie wees nie. Kom ek lees vir jou net 'n paar van die wet op hoër onderwys, wat dit eintlik ondervang wat vir jou aantoon, hier is 'n nuwe ideologie. Hier is 'n nuwe bril wat kriteria is nou vir aanstellings. Hulle praat van human dignity, equality of freedom, freedom of speech, tolerance of ideas and appreciation of diversity. Hierdie is 'n nuwe metode vir die nuwe aanstellings wat daar gemaak is die afgelope aantal jare. En julle kan gaan kyk van die nuwe aanstellings, daar's feministe aangestel, daar's artikels wat ek nou deurgegaan het waar dit presies inpas in hierdie uitkomste van die staat, wat 'n nuwe hermeneutiek ook verteenwoordig. Kom ons luister net wat professor Balja in 'n video bevestig, die nuwe rigting waarin die fakulteit beweeg het die afgelope klompie jare. Kom ons luister net gou wat hy sê. Well, we need to diversify. We're proud of what we have achieved, but we need to reach out to the other Reformed churches. We need to speak to colleagues in philosophy, in other disciplines such as sociology, and look at different forms of interdisciplinary study. We need to pay attention to Islam, Hinduism, Buddhism, etc. So we want to have a more broader understanding of theology. Vriende, nie meer sola scriptura nie meer Christus nie. Diversiteit, inklusiwiteit, 'n nuwe hermeneutiek, 'n nuwe bril. Kom ons gaan vervolgens na Prof Fika. Nou, Prof Fika van Rensburg was betrokke by die Bybel in praktyk wat al reeds in 1993 verskyn het. En ek wil die teks in 1 Timoteus 2, waar dit praat van die rolle vir die man en vrou in die eredienste, wil ek dit tog vir jou lees om te sien hoe vroeg reeds was hierdie argument om 'n nuwe hermeneutiek, 'n nuwe bril te gebruik, was dit reeds opgeneem in kommentare in Afrikaans. Hy sê byvoorbeeld oor 1 Timoteus 2, hy sê, ons moet dus vandag hierdie woorde van Paulus met groot omsigtigheid op ons eie gemeentes van toepassing maak en nie die gesag van die skrif aantas deur aan hierdie uitsprake van Paulus ewige en universele krag te gee. So hierdie standpunt is eintlik nogal radikaal. Hier word gesê, dat as jy dit gaan lees soos wat Paulus dit hier skrywe in 1 Timoteus 2, dan is jy eintlik besig om die gesag van die skrif aan te tas. En dit is nogal 'n baie ekstreme posisie om te vat. Kom ons vergelyk net gou hierdie met wat die Algemene Synode van die NG Kerk in 86 gesê het, en dis die standpunt wat ek glo die Bybelse standpunt is. Voorstanders van die toelating van die vrou tot die besondere ampte beroep hulle ook op die tydgebondenheid van vermelde 2 teksgedeeltes. Die uitspraak van Paulus, so word geredeneer, moet gesien word teen die algemene ondergeskikte sosiale posisie van die vrou aan die begin van die Christelike jaartelling. Maar nou, hierdie argument moet juis op grond van wat pas uit die brief van Paulus en Timoteus aangehaal is, afgewys word. So vermeld, beroep die apostel hom op 3 skriftuurlike gronde vir sy standpunt. Die skepingsorde van God wat man en vrou betref, die sondeval en die godwillige onderskeiding tussen man en vrou, soos dit in hulle lewenstaak tot openbaring moet kom. Nie een van hierdie gronde is tydsgebonde nie. Dis inteendeel beginsels waarmee die ganse skrif rekening hou. Wie dit ontken of probeer relativeer, tas by implikasie die normatiewe gesag van die woord van God aan. Nou kom ek gee vir jou nog 'n interessante stukkie wat aansluit by wat ek in die begin gesê het oor Genesis 1, 2 en 3. Hoor wat staan hierso. Nog voor die sondeval was die man reeds die hoof van die vrou en God,
die hoof van die man. Die woorde van Paulus gaan hierop terug en is nie deur 'n bepaalde kultuursituasie ingegee nie. Dit is duidelik dat ons hier te maak het met 'n gebod wat in die skepping wortel en derhalwe vir alle tye geldig is. So kan julle sien, hierdie is nou net een voorbeeld, ons gaan nou na die ander kyk, waar daar hierdie nuwe hermeneutiek, wat in 1990 is daar gewaarsku, 3 jaar voor die Bybel in praktyk, 3 jaar voor hierdie Bybel in praktyk verskyn, sê professor Plaatjies van Huffel, hier's 'n nuwe bril, hier's 'n nuwe hermeneutiek, nie meer sola scriptura nie, ons gaan nou die teks, ander verduidelikings vir die teks begin inbring, wat per implikasie 'n aantasting is van sola scriptura. Die ander voorbeeld van Potchefstroom wat ek tog ook met julle wil deel, wat eintlik baie belangrik is Dr. Wim Vergeer wat in Krugersdorp is. Hy's ook in 'n gemeente wat vroue ouderlinge aangestel het. En die rede hoekom dit belangrik is om na sy protesaksie te verwys, hier is die dokument, Wim Vergeer, gereformeerde vroue word wakker, jou kerk is gekaap, sy protesaksie, is omdat hy in sy eksegese ook van dieselfde teks, 1 Timoteus 2, eintlik by ook 'n baie radikale hervertolking van die teks kom. Hoor wat doen hy met 1 Timoteus hoofstuk 2 vers 13 tot 15 waar dit gaan oor Adam wat eerste gemaak was en die sondeval. Hy sê hierdie is inderdaad 'n vraagstuk wat moeilik maar nie onmoontlik is nie om te verstaan. Net eers, dit is belangrik om net 'n nota daarvan te maak. Een van die voorstanders vir vroue predikante en ouderlinge sê 1 Timoteus 2 is moeilik. Nou sê hy, dit is eerstens baie belangrik om in te sien dat die boodskap van hierdie vers nie ooreenstem met wat in die res van die skrif geleer word nie. So, hy sê 1 Timoteus 2 vers 13 tot 15 word glad nie elders in die hele skrif geleer nie. En nou sal hy gaan ook Galasiërs 3, wat hy sê nie man of vrou nie, waar ek glo hy dit op 'n verkeerde manier, met inlegkunde nou by sy argument uitkom, hy sal praat van Jesus en vrouens, so hy sê die hele skrif leer glad nie wat in 1 Timoteus 2 geleer word nie. Hoor wat sê hy, nêrens leer die Bybel, dat die volgorde waarin man en vrou geskaap is, betrekking het op gesag van die een of oor die ander nie. Nou sê hy, die heerskappy van die man oor die vrou is die gevolg van die sondeval en is nie 'n resultaat van die skepingsvolgorde nie. Vriende, wat het ons gesien in Genesis 1 en 2? Die Here het reeds daar die rolle gegee, die skepingsorde, en hier word dit kategories ontken. Nou sê God se skepingsbedoeling was baie duidelik van die begin af dat man en vrou mekaar se gelyke helpers moet wees. So die hele orde word hier geherinterpreteer. Vriende, weer eens sien julle dat die teks word met 'n nuwe bril gelees om te relativeer wat die teks werklik sê. Ek wil nog een voorbeeld vir jou gee, en dis professor Elma Cornelius. Sy het 'n artikel geskryf, sy is ook van Noordwes Universiteit, waar sy gekyk het na diskriminasie teen vroue, en daar het sy, interessant, hierdie selfde tekste gelys, en dan het sy tekste van Jesus en Galasiërs 3 vers 28, 1 in Christus, en dan het sy in die ander tabel gesit 1 Timoteus 2, 1 Korintiërs 14, Efesiërs 5, dit, en wat baie interessant is dat sy toon aan dat hierdie tekste diskrimineer teen vroue. En dan sê sy dat ons moet 'n bril gebruik om dit anderster te interpreteer. En dan sluit sy af oor die gevare van diskriminasie. En vriende, ek dink dit vat ons ook weer terug na die staatse kriteria vir aanstellings waar daar gepraat word van human dignity, equality and freedom, freedom of speech, tolerance of ideas, appreciation of diversity. My verstaan is dat hierdie staat se ideologiese lens is nou die lens wat gebruik word vir navorsing, vir projekte, en dat dit 'n rol speel in hierdie nuwe manier van tekste herinterpreteer. Vriende, dit bring ons dan nou by die protesaksie, wat ek graag 'n paar sake met jou wil deel. Laat ek net dadelik sê, ek kan net op 'n paar sake antwoord.
sekere tegniese kerkordelike sake is ek natuurlik nou nie 'n kundige op nie, maar hier is tog 'n paar dinge in hierdie dokument wat ek gedink het wat ek graag met jou wil deel. Die eerste belangrike saak vind jy op die eerste bladsy in die eerste paragraafie. Hoor wat staan hier, die doel van hierdie skrywe is eerder om ons eie gedagtes vanuit die intuïtiewe skrifgevormde aanvoeling van die lidmaat eerlik op papier te plaas. Nou, gevoel, emosie, nie sola scriptura nie, wat sê die skrif nie, maar intuïtiewe gevoel. Nou, dit sluit natuurlik baie goed aan by die video wat professor Fika van Rensburg gemaak het 'n klomp jare terug oor vroue, wat praat oor hoe dit hulle geraak het. Kom ons luister net om dit te illustreer, hierdie intuïtiewe aanvoeling. Ek sou vir hulle 'n vraag wou vra. Ek sou vir hulle vra, hoekom dink julle? Eerstens, voel die vrouens soos wat hulle voel? Op sekere stadiums dan kom die emosie weer op, soos iemand my vertel het wat 97 sy synode besluit, dan kom dit emosie net los. Dink as iemand die roeping voel op hierdie stadium, gaan so lank aan. Wat ek my roeping nou voel is om binne die gereformeerde kerk te probeer verandering teweegbring. En emosies daar wat uitgekom het was verwerping, skuld, pyn, haat. Goed. Nou ten spyte van die feit dat hulle sê dat hulle gaan oor hulle ervarings, hierdie emosies wat nou 'n rol speel, en dat hulle nie in 'n klomp tekste dinge wil ingaan in debatte nie. Ten spyte van dat hulle dit sê, doen hulle eintlik presies dit ook. As jy kyk na wat hulle dan doen by nommer 1, wat hulle praat oor skrifuitleg. Kom ons lees gou 'n stukkie daar. Hulle sê, die besluit van die synode nou is ten diepste gegrond in die interpretasie van spesifieke Bybeltekste wat alle betrokke partye as gesagvol aanvaar, maar waaroor daar uiteenlopende verklaring en toepassing binne die GKSA bestaan. Die saak kan dus nie in eenvoudige terme verstaan of beoordeel word nie. Dan praat hulle nou een groep, sien dit as 'n streng letterlike uitleg, en die ander groep het 'n ander belangrike, 'n ander hermeneutiese en eksegetiese raamwerk. Nou, wat baie belangrik is hier is, hulle probeer nou sê, daar's verdeeldheid, verskillende interpretasies, ons aanvaar almal die gesag van die skrif. Dieselfde is gedoen oor homoseksualiteit in die NG Kerk. En nou is hulle met ook dieselfde ding van, daar's 'n verskil van interpretasie, ons erken die gesag, maar oor intergodsdienstige eredienste is daar nou verskillende interpretasies. So, die gevaar hiervan is, jy kan dit met enige iets sê. Daar's verskil van interpretasies. Maar, wat ons nie moet vergeet nie, is, ons het nou gekyk na die nuwe hermeneutiek wat ons van gepraat het, 1990, die NG Kerk, professor Mary Ann Plaatjes, professor Combring, wat praat van nuwe lens om te lees. Nie wat die teks sê nie. Jy moet nou 'n nuwe lens gaan skep, en nou is daar 'n nuwe betekenis wat ontgin word. En dit is belangrik om dit hier aan te toon. Daar's twee onversoenbare eksegetiese metodes, en net een aanvaar die gesag van die skrif, en dat die skrif spreek soos die skrif aan ons voorgelê word. Hier is twee verskillende onversoenbare soorte interpretasies. Nou goed, kom ons gaan vervolgens na punt 4 toe, en hier gaan dit oor die besluitnemingsprosedures en magsuitoefening. Waarop dit neerkom in hierdie stuk is, hulle sê, in die gereformeerde kerke is daar 'n lang geskiedenis van die plaaslike kerk is volwaardig kerk, en 'n ander kerk of 'n synode mag nie heers oor die plaaslike kerk. En nou sê hulle, die synode het nou 'n besluit geneem, en nou is dit uitsluitlik op vrouens van toepassing, en dit is teen hulle kerkordelike erfenis dat die synode in 'n magsposisie nou besluite neem. Dit is nou min of meer die argument wat hulle hier het. Ek het mooi hieroor gaan dink, en 'n paar gedagtes wil ek graag met julle deel. Toe die gereformeerde kerke gevestig is, het hulle 'n belydenisgrondslag en 'n kerkorde saamgestel. En daai belydenisgrondslag, die godheid van Jesus, die belydenisskrifte, die inhoud van hulle geloof en die kerkorde,
Dit was die samebindende faktor. Hulle het met mekaar 'n ooreenkoms aangegaan. Ons is plaaslike kerke, volwaardig kerk, die kerkraad, die predikant, die lidmate, ons is volwaardig kerk. Maar wanneer ons vir 'n synode by mekaar kom, dan stuur ons van ons gemeente, van die kerkraad, afgevaardigdes, om vir 'n paar dae by mekaar te kom, plaaslike kerke, wat dan saam as plaaslike kerke bid, die woord bestudeer en op grond van die woord van God besluite neem, ontbind die vergadering, gaan terug en is volwaardig kerk in my plaaslike gemeente. So, die implikasie is, as jy besluite neem as plaaslike kerke saam en teruggaan, dan ontbind die vergadering het ontbind, hy gaan nie aanhou nie, daar's nie 'n moderator wat met mag nou kan aangaan en goed doen nie, dis ontbind. Ons het besluite geneem, nou gaan ons dit implementeer. En nou sê hulle, nee, ons het nou saam besluite geneem, teruggegaan, en nou wil ons daai besluite afforceer, maar ons het almal saam besluit, ontbind teruggegaan, nou soos in ons plaaslike gemeentes, ons gaan aan met die werk, en as ek nie wil doen wat ons almal saam besluit het nie, dan is ek mos nou die persoon, wat myself buite die verband plaas, as ek dit doen. Kom ek gee nog 2 ander voorbeelde, net om dit te illustreer. Ek het gaan kyk na van die vorige synode verslae, ek dink tussen 1990 en 94, een van die algemene synodes van die gereformeerde kerke. Daar het hulle besluite geneem oor die pensioenfonds van predikante. En daar het hulle 'n tipe van 'n glyskaal uitgewerk. As jy 'n dominee is wat op, kom ons sê 50, wil jy vervroeg aftree, nie op 65 nie, maar op 50. Dan het hulle 'n persentasie glyskaal gemaak dat daai dominee kan ons nou nie die pensioen kry wat dominees kry wat op 65 aftree nie. So hulle het 'n glyskaal persentasies gekry. Jy kry, ek dink 40, dan 45 en 50%. So as 'n plaaslike kerkraad nou na die synode besluit, nee, hierdie dominee tree nou op 50 af, ons gee vir, hy kry uit die pensioenfonds, kry hy die volle pensioen wat iemand wat 65 kry, dan is dit mos nou om ongehoorsaam te wees, en om jou te verset teen 'n besluit wat julle saam geneem het, wat al die kerke raak, en jy's besig om iets te doen, wat in stryd is met wat ons by mekaar gekom het. Dis mos nou nie 'n synodokrasie as jy dit doen nie. Nog 2 voorbeelde vir jou gee. Die algemene synode het nou die verhouding met die NG Kerk opgeskort, en hulle sê self daar, dit gaan oor liberale teologie en homoseksualiteit byvoorbeeld. Dit is nou opgeskort, hulle het vir jare lank het hulle mos nou 'n werksooreenkoms gehad, wat hulle ekumenies met mekaar skakel. En nou word nagmaal, sê hulle, ons gaan nie meer nagmaal hou nie, ons skort die verhouding op. Ok. Ek het hierdie hele dokument deurgegaan. Daar's nie een verwysing na die opskorting met die NG Kerk as gevolg van liberale teologie nie. En my verstaan is dat al die gemeentes wat daar by mekaar was, stem daaroor saam. Maar dis moes dan nou nie 'n synodokrasie wanneer dit dan nou besluit was nie. En verder, kom ons sê dan nou verder. As 'n plaaslike gemeente, kom ons sê byvoorbeeld, daar was mos nou onlangs in Hermanus by die NG Kerke intergodsdienstige erediens, daar was moslems, daar was rooms-katholieke daar, die priester het gesê, ons almal is, we are all the children of God, was daar mos nou gesê. As die gereformeerde kerk in die dorp nou besluit, ons ignoreer die algemene synode, wat gesê het, ons skort ons verhouding met die NG Kerk, as hulle nou besluit om dit te ignoreer, en die volgende intergodsdienstige erediens daar gaan bywoon by die NG Kerk, het daai plaaslike gemeente nie ongehoorsaam hulle self eintlik buite die kerkverband geplaas nie. Want hulle het mos saam daaroor ooreengekom. Laaste voorbeeld wat ek wil gee is, wanneer laas het jy die synode van Dordrecht, wat 'n kernbelydenis is van die gereformeerde kerke gaan lees, het jy opgemerk, die eerste sinnetjie, lees hoe? Die synode besluit, en toe het hulle mos nou besluit dat die Arminianisme is teen die skrif, is onbybels, en hoekom verwerp hulle dit? So die synode kom by mekaar en besluit op grond van die woord van God. Wat is die waarheid? En dan na die synode, ontbind die synode, en jy gaan aan in jou plaaslike gemeente. Dit is 'n perspektief wat ek graag met jou wil deel, wat ek dink wat belangrik is in hierdie hele gesprek. Nou goed. Nou nog by nommer 4 is hier 'n stuk waar hulle praat, en dit is 'n belangrike stuk.
Hulle praat oor onbillike diskriminasie. Ek wil dit vir jou lees. Hulle praat van 'n wesenlike vraag of daar in die betrokke besluitneming sprake is van onbillike diskriminasie. Hoewel howe huiwerig is om in godsdienstige aangeleenthede in te meng, het hulle dit wel in die verlede gedoen, veral waar daar sprake is van diskriminasie. Vriende, dit klink vir 'n mens soos 'n dreigement deur hierdie drukgroep. Dit klink ook vir 'n mens soos die wet op hoër onderwys van die universiteite. Onthou julle hier die wet op hoër onderwys wat by die universiteit daar gegeld het en nou nog geld en gebruik word as kriteria, geen diskriminasie nie, diversiteit, inklusiwiteit. Die volgende ding wat ek wil opwerk, julle sal onthou, ons het 'n video gemaak oor die NG Kerk waar daar 'n groep gay aktiviste die kerk hof toe gevat het oor diskriminasie. Nou wat interessant daarvan was, in die argumentvoering in die hof was daar aangevoer dat die kerk het reeds die deur oopgemaak vir homoseksuele predikante in 2015. En in 2016 het hulle dit omgekeer, die kerk. So die kerk het toe nou reeds dit goedgekeur en toe wou hulle dit terugvat. Wat is die implikasie daarvan? Die grondwet gee beskerming vir kerke, maar as jy die deur oopmaak vir 'n groep mense en jy onttrek dit later, dan het jy reeds nou vir hulle dit gegee, nou vat jy dit weg, dan is dit diskriminasie. So, my verstaan is, as die gereformeerde kerke die ampte gaan oopstel vir vroue om ouderling en predikant te word, en neem dit later terug weer weg, dan kan van hierdie mense hof toe gaan en op diskriminasiegronde wen, soos wat in die NG Kerk gebeur het. Maar my verstaan is, die gereformeerde kerke het nog nooit goedkeuring gegee dat vroue ouderlinge en predikante kan word nie. So, dis 'n belangrike ding om op te merk, vir al die partye aan al die kante. Daar's reeds 'n presedent geskep deur die NG Kerk wat hierdie saak betref. Nou goed, volgende ding wat belangrik is hier praat hulle dan by punt 5 oor 'n tegniese rookskerm. En hier gaan dit oor dat hulle het 'n agterdog dat hulle dink vrouens word nou uitgesoek en dis nou soos 'n dogma en net dit gaan ons nou uitvoer. En basies sê hulle jy kan wegkom met 'n klomp ander goed wat jy nie doen nie, maar hierdie gaan nou onverbiddelik toegepas word. Kom ek lees vir jou 'n stukkie hier wat hulle van praat. Hulle praat van agterdog dat die besluit nie werklik bedoel is om konsekwent toegepas te word op alle forme van nie-nakoming nie, maar dat dit 'n selektiewe dogma is wat spesifiek en uitsluitlik op vroue gemik is. So hulle argumenteer, jy kan maar wegkom met ander goed in die kerk en hulle gaan jou nie dissiplineer nie, maar hierdie saak is dit nou vreeslik belangrik en dit word nou gedoen omdat dit nou oor vrouens gaan. Nou ek het nou reeds verwys na, kom ons vat die pensioenfonds van 'n klomp jare terug ook, wat hulle besluit het. Kom by mekaar, jy bly in lyn met wat die synode gesê het. Kom ons vat byvoorbeeld die opskorting met die NG Kerk. Die synode het besluit, dit word toegepas nou. Die verhouding is opgeskort. Dit word deur almal aanvaar. En as jy dit nie aanvaar nie, dan is jy ongehoorsaam aan wat julle saam besluit het. En my verstaan is dat hierdie is nie die enigste saak wat so hanteer is nie. Nou hulle sê, hulle het agterdog dat dit nou net die vroue is wat nou hier nou teen gediskrimineer word en hierdie dogma wat nou uitgevoer word. Nou sê hulle hier, indien daar waarheid in laasgenoemde is, en ons vermoed dit wel, is die besluit uiters problematies. En dan verwys hulle nou hier na koerantberigte in die sekulêre media van Dr. Wim Vergeer wat praat van 'n mannekultus. Hulle haal Christina Landman van Unisa aan wat sê 'n dopper mans wat wraak neem teen vroue, en dan haal hulle ook John Oosthuizen aan wat mos vir baie jare by kerkbode was en ook agnostikus is. Hy sê doppers vermom geslagsgeweld as kerklike dogma. En dan hier sê hulle, alhoewel hulle nou nie geslagsgeweld die woord sal gebruik nie, dink hulle tog dat geslagsdiskriminasie
is iets wat hier nou gebeur. En dan sluit hulle af hier op die laaste paragraaf, waar hulle praat van reëls, verharding, regressie en 'n synodokrasie. Vriende, daar is ook 'n ander perspektief. En ek wil vir julle lees uit vroue wat gereageer het op hierdie skrywe. Kom ek lees vir jou 'n paar paragrafies uit 'n groep vroue in die gereformeerde kerke wat gereageer het op hierdie petisie. Die titel is 'In antwoord op brief van vroue in die GKSA oor vrou in die amp. Die vroue wat hier skryf, redeneer vanuit hulle gevoelens. Hulle praat uit die hart en nie vanuit die waarhede van die skrif nie. Jeremia 17 vers 9 sê, bedrieglik is die hart bo alle dinge. Ja, verdorwe is dit, wie kan dit ken? Ons as vroue wil graag redeneer vanuit ons harte. Ons is meer emosioneel oor sake as die mans. En daar is niks mee verkeerd nie. Dis hoe God ons geskape het. Hy het geweet, hy moet die vrou 'n meer gevoelige wese maak, want sy moet haar kinders met liefde kan toevou en versorg. Sy is ook die een in die gemeente wat moet omsien na die emosionele wel en wee van die verswaktes, die siekes, die gebrokenes van gees, bejaardes ensovoorts. Die Here het egter baie goed geweet om haar nie in 'n regerende rol te plaas nie, want sy regeer vanuit die hart. Mag ons nooit op ons gevoelens staat maak nie, maar altyd teruggaan na die betroubare woord van God en daarvolgens ons lewe inrig, in elke dag se lewe en ook in die gemeentes. Ons eie gevoelens is bedrieglik en die Here was deeglik bewus van ons tekortkominge of ons swak plekke en daarom gee hy aan ons sulke eenvoudige, duidelike voorskrifte in die Bybel oor die rolle van mans en vrouens. Ons benodig geen graad in teologie om die eenvoudige waarhede van die skrif te verstaan nie. Ons benodig slegs die Heilige Gees in ons harte om ons oë daarvoor oop te maak. En dan ten slotte, die vroue in die ope brief getuig dat hulle lief is vir die GKSA. Ons is ook lief vir die GKSA, maar altyd vir sover dit in ooreenstemming is met God se woord. Ons kan met dankbaarheid getuig dat die mans by die synode onder leiding van die Heilige Gees die leiding van die Here in sy woord hoog geag het en daarom die besluite geneem het soos wat dit is. Laat ons bly vashou aan die woord van God alleen.